So gebed, ons tema vanoggend is gevorm deur gebed vir God. En ek en jy, as ons regtig eerlik is met onsself, besef ons, ek en jy leef nie net in 'n gebroke wêreld nie. Maar as ons eerlik is, ons is ook gebroke. En daarom baie keer, omdat ons gebroke is ons gebede ook baie keer menslik. En ons vra dikwels partymal dalk die verkeerde goeders. Omdat ons self gesentreerd geword het. Ons het 'n spieël geword, maar baie keer is daai spieël gaan oor ons. Ons vra vir onsself so baie. En ons het in hierdie paar weke nogal daarna gekyk. Ons vra baie keer, Here, maak hierdie situasie reg. Here, genees. Here, verander my omstandighede. Here, gee my werk, gee my hulp. Here, kom los hierdie probleem op. Maar onthou ook, ons het ook gesê, daar's niks verkeerd om hierdie gebede te bid nie, want God wil hê dat ons behoeftes voor hom bring, dat ons nood voor hom kom neerlê, want hy is 'n Vader wat vir ons sorg. Maar ons het ook begin stil staan, juist by die wat as God se grootste antwoord op my gebed nie is om my omstandighede noodwendig te verander nie, maar om my te verander. Waarvoor bid ons? Dit gaan nie in die eerste plek sodat God ons situasie verander nie. Maar God wil ons van binne af, eerste van alles, kom nuut maak en kom verander. En tog baie keer as 'n spieël, gaan dit so baie keer oor die eie ek. En ek wil sommer net vanoggend vir jou sommer net daai vraag vra, wat spieël jy? Nie net in jou gebede nie, in jou lewe, in jou menswees. Wat reflekteer jy? Wat spieël jy uit? Nou vanoggend kom leer ons by 'n gebed van Paulus. Met Ogela Ferry het ons deur die week sommer net deurwandel deur die woord, deur die boek van Kolossense gestap en ons ooit net so bewus geword van hoe baie Paulus die hele brief eintlik oor gebed gaan en in gebed lê. En ek wil sommer vanoggend met julle uit Kolossense vanoggend kom saam lees. En ons begin in ons gaan vers 9 tot 12 lees en nou van vers 15 af. Daarom dan, van die dag dat ons dit gehoor het, hou ons nie op om vir julle te bid nie. Ons bid dat julle vervul mag word met die volle kennis van God se wil, deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, om 'n lewe te lei wat die Here waardig is, en hom in alles tevrede stel, terwyl julle vrug dra deur elke goeie werk en groei in die kennis van God, en deur die mag van sy heerlikheid al die krag ontvang, om geduldig in alles te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank, omdat hy julle geskik gemaak het om deel te hê aan die Heiliges se erfdeel in die lig. Dis nogal 'n wow gebed as Paulus vir die gemeente in Kolosse besig is om te bid. Hy begin, sy eerste gedeelte wat hy vra is, dat hulle God se wil sal leer ken. Dan vra hy dat hulle geestelike wysheid en insig sal hê. En die derde ding wat hy vir hulle vra is dat, hoekom? Dat hulle die wil ken en wysheid en insig sal hê van dit wat God wil hê, sodat hulle God kan eer met hulle lewe. Dat God verheerlik word deur dit wat met hulle lewens gebeur. Sodat, volgende een, sodat hulle goeie werke
kan doen, die werk wat God hulle voorgeroep het. Dan gaan hy verder, en as hulle goeie werke doen, sodat hulle ook sal groei in die kennis van God, dat hulle God sy hart sal ken, sy hart sal ken, sodat hulle daarvolgens ook kan dien, in dit wat hulle doen. En dan sê hy volgende, dat julle versterk sal word deur die krag van God. Hoekom? Sodat hulle sal kan volhard. En dat hulle met blydskap dankbaar sal wees. Dat daar dankbaarheid uit hulle lewe uit sal kom. As ek en jy 'n brief ontvang en iemand sê, ek bid vir jou, of iemand vra, bid vir my, God spring ons gedagtes baie keer, maar wat is fout? Waarvoor moet ons nou bid? Wat is die probleem wat ons voor moet vra? As Paulus hier vir hierdie gemeente kom bid, dan bid hy nie, soos vroeër al gesê, dat die omstandighede van die gemeente moet kom verander nie. Hy sê, Here, maak hulle anderste. Verander hulle lewens, vorm hulle. Ons bid dikwels dat mense ons omstandighede verander. Paulus bid dat hulle lewens gevorm en verander sal word. Hoekom? Sodat as ek verander, dan verander hoe ek lewe, dan verander die manier wat ek uitstraal en speel, want dan word God in my lewe meer en meer sigbaar. Waarom doen Paulus dit? Die antwoord is in vers 10, sodat julle tot eer van die Here sal lewe, en doen wat hy verlang. Dis uit en uit wat hy in hierdie gedeelte sê, is God se heerlikheid is op die spel in julle lewens. Deur julle lewens gaan God verheerlik word of nie verheerlik word nie. En daarom is Paulus so besig om vir hierdie gemeente te bid. Nie sodat hulle meer gemaklik en beter lewens kan hê nie. Nie net sodat hulle meer suksesvol kan wees of meer godsdienstig nie. Maar as 'n doel hoekom Paulus hierdie dinge vra en voorbeding doen daarvan, is sodat hulle lewenswaardig is van die God wat hulle dien. Dat hulle iets van die heiligheid en die grootheid en die almag van God in hulle lewens weerspieël, omdat hulle lewens aanhoudend besig is om te vernuwe en te verander, sodat God die eer kan kry. Dis waaroor dit gaan. Dat God verheerlik moet word. Nie bloot dat ek en jy moet beter voel elke dag nie. Sodat God sigbaar kan word in ons lewens. Dis waarvoor Paulus bid. Ons het nou nog gepraat oor die spieël. Spieël is nie daar om vir homself te kyk nie. Maar spieël is daar om te spieël dit wat voor hom staan. En ek en jy, my en jou lewe, as ek en jy ons lewens voor God lewe, en as ek en jy aan God behoort, is ons lewens, is ek en jy is die spieël, wat God se heerlikheid moet uitstraal. En daarom wil God my en jou karakter kom verander. Ons harte kom verander, sodat ons in hierdie stikkende gebroke wêreld iets van hom sigbaar kan maak. Wanneer ek en jy meer en meer geduldig is, wanneer ek en jy meer en meer begin vergewe, wanneer ek en jy meer en meer nederig is, wanneer ek en jy nie altyd net ons sin wil kry nie, maar wanneer ek en jy ons vyande begin lief kry, wanneer ons leer om te dien, wanneer ons meer en meer dankbaar is, dan sien mense meer en meer van God in ons lewens, en hy kry die eer. So gebed is nie net eerste van alles om die hand van God te beweeg, om iets te doen vir ons nie. Maar gebed is eerste van alles sodat God my en jou se hart en se lewe kan kom begin vorm en maak dat ek en jy meer van tot eer van hom kan lewe in alles wat ons doen. Daarom bid Paulus hierdie gebed. Hy sê dat ek en jy tot volle kennis sal kom van sy wil. Waarom?
sodat my en jou lewe vir God sal eer. Dan bid hy, laat hulle vrug dra, sodat ons lewe iets voorbring van God se werk op aarde. Dan bid hy, laat hulle groei in die kennis van God. Hoekom? Want hoe meer ek en jy gevorm is deur wie hy is, hoe meer sien ander mense God se heerlikheid raak. Paulus bid, gee hulle krag. Hoekom? Sodat hulle meer en meer kan volhard en aanhou dit doen. Nie die helfte opgee of ek is moeg nie en uitsak nie. Maar sodat hulle aanhoudend besig is om vir God te eer te lewe elke oomblik van die dag. En die prentjie wat jy in hierdie gebed kry is, ken God, leef vir God, dra vrug, groei in God, ontvang krag, volhard en dank God met jou lewe. Dank hom met alles wat jy het. Want so word God elke dag dan verheerlik. So word God weerspieël in ons lewens op 'n daaglikse basis. En daarom moet ons ook anders bid. Minder sê, Here gee vir my. Maar dalk moet ons meer vra, Here maak van my. Nie, Here gee my geduld nie. Maar liewer, Here maak van my 'n geduldige mens. Nie, Here verander my huwelik nie. Here maak my die man of vrou wat U graag in hierdie huwelik wil hê. Nie, Here verander my kinders nie. Here maak my die ma of die pa wat U karakter demonstreer, wat U liefde demonstreer in my kinders. En mag U in my verhouding met my kinders so werk dat lewens verander. Die Here verander ons gemeente nie. Maar Here begin by my, vorm my en maak my deel van die verandering wat U in hierdie gemeente wil doen in ons wêreld. Here maak ons gemeente waardig om U heerlikheid te kom demonstreer en te kom verkondig in hierdie wêreld. Is dit nie waarvoor Jesus gebid het nie? Laat U koninkryk kom. Dit is so 'n ander gebed. Die Here het my en jou gemaak vir daai doel. En daarom, hoe meer ek en jy vir hom kom vra om ons te kom vorm, dat hoe meer word my en jou geloof sigbaar in hierdie wêreld. Hoe meer word God se liefde sigbaar, hoe meer word God se karakter sigbaar, word sy diens sigbaar, word vergifnis en volharding word dit sigbaar, omdat ons aanhoudend bly verander word deur God se wil. So ontvang God dankbaarheid en God ontvang eer daarvoor. Want ek en jy is veronderstel om sy heerlikheid te weerspieël. Soos die vers sê, sodat jy tot eer van die Here kan lewe. En dit bring ons by een van die grootste fokusse wat Paulus bykom in hierdie gebed. Gebed gaan oor aanbidding. Om te staan voor 'n groot God, om te sê, maar as ek voor God kom staan in gebed, dan gaan alles oor hom. In Kolossense 1 vers 15 tot 20 is dit amper die grootste getuienis van in die geloofsverklaring. As Paulus bid, dan sê hy, dis wat oor alles gaan. As Paulus hier kom sê, dan sê hy, maar Christus is die beeld van die onsigbare God. Hy sê, maar hy, deur hom is alles geskep. Alles is deur hom en vir hom geskep. Hy was voor alles daar. Hy hou alles in stand. Hy is die hoof van die kerk. Die een, deur wie versoening gekom het. Soos of Paulus sê, dis hy, het gaan net oor hom. Hy is die een
wat alles doen en verander. En aanbidding gaan om God te verheerlik, so om te erken wie hy is. As Paulus vir hierdie gemeente kom, hierdie belydenis kom gee en sê, ja, ek erken, hy is die een waaroor alles gaan. Dis hoekom ek kom bid en vra dat lewens verander word. Want ons lewens is veronderstel om hom op te lig, hom te aanbid, te erken. En hierdie gedeelte kom sê, maar kom kyk wie is Jesus. En dit gaan jou gebed verander. En daarom is om die Here te aanbid en te erken in ons gebed so 'n belangrike gedeelte. As ek en jy bid om voor God te kom staan en net vir 'n oomblik weer stil te word en besef, maar voor wie staan ek as ek bid? Wie is die een tot wie ek nader? Om sy grootheid te erken. Gaan nou waarom? En die oomblik as ek hom begin erken, dit gaan oor hom, hy is die een, dan gaan ek begin anders bid. Dan gaan ek begin bid dat ek verander word. En die spieël gaan nie meer oor dieself nie, die spieël gaan oor die een vir wie ek lewe. Hy is God, hy is Heer. Dan is Jesus nie meer 'n bykomstigheid in my lewe nie. Maar dan is hy die middelpunt van my lewe. In hierdie brief gaan dit daaroor dat Christus die middelpunt is. Dat hy die opperheerskappy het. Hy is die een waarvoor ons lewe. Hy is skepper, hy is verlosser, hy is hoof van die kerk, hy is koning, hy is waardig. En daarom vra die Here dat ons hom moet aanbid. Hoe groot is die God wat jy aanbid? Dat as ek en jy voor 'n groot God kom staan, dan verander ons prentjie en ons staan diensbaar voor hom en dan kan ons begin vra, Here, vir my hart verander, want ek wil U vereer met my lewe. Dis waaroor hierdie gedeelte in Kolossense gaan en die res van die Kolossense gaan lees asseblief vandag, gaan hou Paulus aanhou bid vir die gemeente dat dit 'n werklikheid in hulle lewe kan word. Die derde ding wat ek sien waar God verheerlik word deur ons gebed, sien ek in Johannes 17 wat ons laasweek ook gelees het. So 'n pragtige gedeelte. Kyk of jy kan sien waaroor gaan dit. Jesus in vers 21 begin bid. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos U, Vader, in my is en ek in U, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Die heerlikheid wat U my gegee het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle liefhet, net soos U my liefhet. So, bid dat hulle een kan wees. Dat die wêreld kan sien dat Jesus die Here is. Daarom bid Jesus dat ons, ek en jy, een sal word. Eenheid het 'n groter doel as onsself. En dit moet ek en jy verstaan. Dis hoekom dit so belangrik is vir gemeente, eenheid, saam wees. Eenheid is groter as ons. Dit gaan om te wys dat Jesus Heer is, dat sy liefde 'n werklikheid in ons geword het, dat hy ons kom verander het, dat hy ons kom nuut maak het, dat ons een is met hom, en daarom is ons een met mekaar ook. En daarom moet ons moeite doen om in eenheid as 'n gemeente te leef en saam te werk. Want dit gaan oor God se heerlikheid. En so word hy geëer. Wanneer ons saam staan as 'n gemeente, wanneer ons mekaar vergewe, wanneer ons mekaar dien, want dit nie gaan oor my voorkeure, oor hoe ek dit wil hê nie, maar
wil meer van hom. En meer vra, Here, wat wil U hê? Wat gaan U eer in ons saam wees? En nie wat gaan vir my lekker wees nie. So wil die Here hê dat ek en jy hom ook moet verheerlik. So word ons ook die spieël in 'n wêreld wat stikkend is. En daarom moet ek en jy begin vra, Here, vorm ons gemeente, vorm ons harte, ons verhoudinge, die manier hoe ons mekaar praat, die manier hoe ons mekaar dien, ons eenheid, ons liefde onder mekaar, sodat Christus verheerlik kan word. Prakties wil die Here dalk hê dat ek en jy gaan begin om voor God te kom erken, om hom te aanbid vir wie hy is. En dan dalk net te begin, as jy in hierdie week maar net die gebed kan kom bid wat Paulus vir Kolossense gebid het. Sy vers 9 tot vers 12 hierdie week vir jouself en vir ons as gemeente sal kom bid. Here, vul my met die kennis van U wil. Gee my geestelike wysheid en insig. Help my om vandag tot eer van U te leef. Laat my vrug dra in die goeie wat ek doen. Laat my groei in my kennis van U. Gee my U krag om te volhard en leer my om blydskap dankbaar te wees. Here, vorm my lewe sodat U daardeur verheerlik kan word. Wil jy nie net prakties hierdie week begin om dit te begin bid? En bid, Vader, kom verander my uitkyk. Kom verander my hart dat U eerste word. Dat alles oor U gaan. Dan is dit baie makliker om te sê, Here, kom verander, kom vorm, kom maak nuut. En dan kan ons kom bid. Vir geduld, vir woorde, vir ons meer, vir ons huwelik, vir ons verhoudinge, vir ons werk, vir ons kinders, vergifnis, behoeftes, alles wat ons het. En ons gaan selfs met ander oë, met ander woorde begin bid. Moet ons God verheerlik en vra dat hy moet ons vorm, en dan as ons behoeftes bring, gaan ons dalk met ander woorde hierdie gebede voor God kom staan. Die Here het ons in die afgelope paar weke het gebed ons gebring by God, in sy arms, in sy teenwoordigheid, dat ons saam met ander is. Verlede week het hy ons gestuur na ander wat ons voorbidding begin doen het. En nou kom staan ons en ons sê, Here, kom verander sodat alles tot U eer kan wees. By God, by ander, vir God. Here, mag ons lewens waardig wees van U. Ons het gemeente in hierdie week ook voorbereiding gedoen verlede week vir Andries. Ons het voorbereiding gedoen vir Sandra en vir Cherie en Anton. En hierdie week het ons ook 'n stuk seer beleef. Dat Andries wel gevind is, maar nie lewendig nie. En daarom ons as gemeente kom staan ons ook vir die Here en ons weet nie altyd hoekom nie. Maar in dit alles, sommer net in hierdie afgelope 2 dae, sommer net iets mooi ervaar by iets wat in Cherie se hart leef. Dat sy in die seer, in die stik en sommer net iets besef, maar die Here het vir haar klomp dinge gewys in die soektog. By klomp plekke in ons dorp uitgekom waar daar soveel nood is, dat sy nooit sou raak gesien het as dit nie gebeur het nie, as sy nie moes soek nie. Nou
Ek beleef sommer net iets van, in dit alles, het God haar kom vorm. In ons gebede, in haar gebede, het haar 'n stuk van haar oop opgemaak, en haar begeerte net ontstaan, maar iets moet gedoen word in ons dorp, iets moet verander. Here, gebruik my. Stukkie van, sommer net iets wat hierdie week gebeur het, 'n stukkie van die realiteit wat ek raak sien. Hoe wanneer ons regtig voor 'n groot God staan, en ons staan nie net met versoeke nie, maar ons staan in ons moeding voor God en ons sê, Here, hier is ek, kom vorm my. Dan kom vorm God ons harte en ons gedagtes en God ontvang die eer. God ontvang ons diens. Selfs dinge verander in ons lewens. Ons vra dat julle asseblief sal bly voorbidding doen vir die familie. Wat stikkend en seer is. Dit is nou tyd dat ons so op 'n manier kan saam staan met hulle. En ons wil regtig gebed as 'n fokus in ons gemeente maak. Ons het ons gebedsbak en hy het nou blare in. Iets sê dalk van groei. Maar daar gaan elke week daar papiertjies by die deure wees, by die inligtingstoonbank. As jy 'n gebedsversoek het, wat jy dit kan kom neerskryf, jy kan dit in die gebedsbak kom gooi. Stukkie simboliek, ek bring my gebed voor God se troon, ek bring dit in die bak, wat die engele voor die Here bring, simbolies, moet ek kom doen, kan jy dit hierin kom sit. Dit sal elke Sondag uitgehaal word, en die gebedspan sal dit ontvang, daar sal voorbidding gedoen word, maar jy is ook welkom om daai gebed versoek vir jou, van jou op 'n e-pos te stuur hierdie week, want dit mag wees Maandag, Dinsdag of Woensdag gebeur iets, en jy het 'n gebedsversoek, dan stuur jy bid@sungem.org, stuur jy jou versoek, en dadelik sal daai versoek deurgestuur word na gebedspan toe, mense wat gaan intree in ons gebed. Daarom vra ons by die deure, by die inligtingstoonbank is daar lyste, as jy wil deel word van 'n gebedsketting, wat kan voorbidding doen en vir mense kom bid, dat jy asseblief jou besonderhede sal opskryf, en jy gaan deel word van 'n gebedsketting, wat gebedsversoeke gaan ontvang, waar jy daar waar jy is, kan bid vir iemand anders. Maar ons het ook, Karen van Sail het die gebedskamer daar agter so mooi gemaak, en ons sal so by jou versoek, wil jy nie op 'n Sondagoggend so 10-15 minute vroeër kom, en sommer net daar in die gebedskamer kom sit, en kom bid vir die gemeente, kom bid vir jou, vir die Here se werk, vir dit wat hy wil doen, dat jy daar in die gebedskamer sal kom sit, en kom voorbidding doen, vir mense, en vir die gemeente, en vir God se werk nie. So kry God die eer, en word hy verheerlik, deur my en jou gebede. Mag ons nooit ophou bid, dat sy eer sal gebeur, in ons gebede, in ons lewens, en in ons werk vir hom nie. Amen. Here Jesus, ons kom bely vandag, dat U Here is, dat U die een is wat alles geskep het, dat U die hoof van die kerk is, dat U verlosser is, die een wat eerste is. Here, ons kom vra vandag, kom verander ons. Vader, ons wil kom vra, kom vul ons met die kennis van U wil, dat ons U wil kan ken. Gee ons die geestelike wysheid en insig. Leer ons om te onderskei wat U verheerlik, sodat ons so kan lewe. Here, help dat ons goeie vrug dra, dat dit wat ons doen vir U eer. Vader, ons wil ook groei in ons kennis van U en ons verhouding met U. Daarom bid ons, Vader, dat ons U daagliks meer sal ken, U hart sal ken, sodat ons
krag kan ontvang om te kan volhard. Moet ons elke dag meer en meer net besef, wie is hierdie groot, almagtige God, aan wie my lewe behoort. Vorm ons as individue, as gemeentelede, as gemeente, as gesinne, vorm ons Heer. Want ons wil U verheerlik, waar ons is, en waar ons gaan. In Jesus naam bid ons dit. Amen.